Baie welkom elkeen wat hier is vanmôre. Elkeen wat ingeskakel is, baie welkom ook aan julle. Ek wil gou-gou net by julle hoor. Ek dink almal van ons is bekend, ken name soos 'n Bakkies Botha en 'n Victor Matfield, 'n Etzebeth en RG Snyman. Is groot mense daai. Ja, hy staan, maar ons praat van die lente. Ons praat van die lente nou. Is groot mense. So as jy nou by 'n winkel sê of by 'n winkel uitloop en so 'n persoon van, ek meen daai grootte en breedte staan voor jou en jy moet nou moet jy 'n geveg aanknoop met die, want hy wil dit nou doen. Ek dink jy gaan 'n redelike benoudheid in jou ontwikkel. En ek dink dit is wat baie van ons gaan doen. Baie ouens is braaf, maar jy moet ken ook waar stop jou braafheid, waar braaf en dan kom jy stupid. So, maar 'n man soos Dawid, hy was braaf geweest, want hy het die Here saam hom gehad. Toe hy voor Goliat gaan staan, toe kyk hom in die oë en hy sê vir hom, vandag gaan jy val. En dit is wat ons God kan doen. So wat ook al jou omstandighede is, dit kan, ons noem dit altyd finansies, werk, huwelike. Wat ook al jou situasie is, dis jou Goliat. Vandag gaan jy voor daai Goliat staan en jy gaan vir Goliat sê, vandag gaan jy val. En onthou die volgende versie asseblief. So wanneer jy vandag voel daai situasie is besig om jou onder te kry, of jy is bang hy gaan jou môre onder kry, want jy weet môre is maandag, dan sê jy die volgende: vandag gaan die Here jou aan my oorgee. Ek gaan jou neerslaan en jou kop afkap. Vandag gaan ek die lyke van die soldate van die Filistyne vir die aasvoëls en vir die jakkalse voer. Dan sal die hele wêreld weet dat Israel 'n God het. So staan daar op en weet, God is vir jou.